Goeiedag, is lekker om met julle as tieners vandag te kan gesels en dit is sommer ons weeklikse saamreis en saampraat met mekaar. En vandag wil ek graag met jou praat oor die tema, waag dit om anders te wees. Waag dit om anders te wees. En ek gaan vir jou 'n stukkie story lees in die Ou Testament van Josef in Genesis 37 vers 1 tot 11. Waag dit om anders te wees. Kom, lees saam met my. Josef se drome. Jakob het hom weer in die land Kanaan gaan vestig waar sy pa gewoon het. Nou volg die familiegeskiedenis van Jakob. Toe Josef 17 jaar oud was, het hy dikwels sy pa se troppe vee opgepas saam met sy halfbroers, die seuns van sy pa se vroue by Bila en Silpa. Josef het by sy pa nuus aangedra oor die verkeerde dinge wat sy broers gedoen het. Jakob het Josef liewer gehad as al sy ander kinders, omdat hy gebore is toe Jakob reeds bejaard was. Hy gee toe vir Josef 'n besondere kleed, maar sy broers het Josef gehaat, omdat hulle pa vir Josef voorgetrek het. Hulle het geen vriendelike woord vir hom gehad nie. Een nag het Josef 'n droom gehad. Hy het dit toe vir sy broers vertel, waarna hulle hom nog meer gehaat het. Kom luister na hierdie droom van my, het hy gesê. Ons was besig op die land om gerwe graan vas te bind. My gerf het regop gestaan, maar julle gerwe het rondom kom staan en laag voor myne gebuig. Gaan jy dan ons koning word? Gaan jy nogal oor ons regeer? Spot sy broers. Na die vertelling oor die droom het hulle hom nog meer gehaat. Daarna het Josef nog 'n droom gehad en hy vertel dit weer aan sy broers. Luister na hierdie droom, sê hy. Die son, maan en 11 sterre het voor my kom neerbuig. Hierdie keer het hy dit vir sy pa en sy broers vertel. Sy pa het hom vermaan. Wat 'n soort goed droom jy? Het sy pa gevra. Sal jou ma, jou broers en ek sowaar voor jou kom neerbuig? Maar sy broers was jaloers op Josef. En sy pa het tog daaroor nagedink en gewonder wat dit alles sou beteken. Waag dit om anders te wees. Ek dink in hierdie storie kry ons hierdie verhaal van Josef waar hy anders was as die res van sy broers. En sy pa reg of verkeerd het vir hom 'n kleed gegee wat vol kleure was, sê die Bybel vir ons, en dit het Josef gedra en dit het sy andersheid teenoor sy broers laat uitstaan. Maar wat baie interessant was, dat ten spyte van hierdie verhouding tussen Josef en sy broers, was Josef nog steeds bereid om hierdie kleed te dra. En daardie kleed was 'n simbool van sy andersheid. En hy was bereid om sy drome te verwoord. Hy was net anders as sy broers. Ons kan dit net vandag vir mekaar sê. Die groot belangrike ding wat ek vandag wil hê, is ek en jy bereid om ons kleed van andersheid as kinders van die Here te dra? Is ek en jy bereid om ons kleed van andersheid te dra, hoe ons anders is as ander skepsels wat God gemaak het in hierdie wêreld? Sal ons dit waag? En Josef was bereid om dit te doen. Sy andersheid het juist na vore gekom van hoe dat hy by sy broers aangekom het en hulle hom as het ware gehaat het en hulle jaloers was op hom. En daar's 'n paar belangrike dinge wat ons kan leer rondom hierdie andersheid van Josef. Josef het ook sy drome bekend gemaak en ons andersheid kom juist bytekeer na vore deurdat ons as kinders van die Here ander beginsels het waarvolgens ons lewe en dat ek as 'n skepping van die Here, Psalm 8 sê dit so mooi, dat ek anders is as ander mense, anders in my huisgesin, anders in my familie, anders by die skool. En is ek bereid om hierdie andersheid van my uit te leef? Is ek bereid om hierdie drome wat ek het uit te leef en vir ander mense ook te vertel? En die belangrike ding is dat Josef was eintlik geterroriseer en vervolg en hy is te nagekom oor die feit van sy andersheid. En dit maak dat ek en jy partykeer ons andersheid wegsteek en dat ons graag wil lyk soos die groep of die massa waaraan ons behoort. En dit is in hierdie fase wat jy nou in is as tieners, is dit 'n baie groot gevaar. En dit is dat jy weet onder hierdie bepaalde omstandigheid is ek anders, want ek is 'n kind van die Here. Ek het ander beginsels en ander waardes. Maar ek weet as ek dit nou gaan uitleef in hierdie omstandighede, bestaan ek die gevaar
om soos wat Josef deur sy broers verwerp was, staan ek die gevaar om deur die groep waarna ek behoort verwerp te word. En dan gaan ons kompromie aan. Dan gaan ons in plaas van om my verskille te leef, in plaas van om op te staan en te sê, dit wat ek graag wil sê, wat sal wys dat ek 'n kind van die Here is, bly ek liewerste stil, verdwyn ek as het ware in die groep, en doen ek éventueel dit wat die groep van my verwag om te doen, ten koste van my belydenis as 'n Christen. En baie keer ook in my eie mens wees, ongeag of ek 'n Christen of nie, is ek anders, doen ek dinge anders, wil ek dinge anders te doen, maar, omdat het dalk vir my groep vreemd en snaaks is, is ek bereid om te kompromie aan te gaan en te word soos wat hulle van my vra en van hulle van my verwag om te word. En dan benadeel ons onsself. Josef het nooit geword wat sy broers wou gehad het, hy moes word nie. Hy het nooit geword nie. En hy is erg benadeel as gevolg van sy andersheid. Wat ek vandag vir jou wil sê, is dat wil jy dit waag om anders te wees? Ek weet, daar was in Josef se dae baie moeilike tye, en min wetende hy, wat op hom gewag het. Eers in Genesis 50 het ons geleer, dat God was ten volle in beheer van hierdie hele situasie, en ook Josef se andersheid kon hy gebruik, hy wat God is, en die storie het uiteindelik goed uitgewerk. En dit moet vir my en jou hoop gee, om soms net vir ons te sê, God ken jou, hy ken my. Hy weet hoe hy ons gemaak het, hy weet hoe hy ons aan mekaar gewef het, hy weet wat sy drome het jy, hy weet wat sy verlange het jy oor wat jy met jou leven wil doen, hy weet hoe jy as 'n kind van hom behoort op te tree en gaan optree, en hoe jy eintlik moet optree binne bepaalde situasies. Die vraag is ek bereid om die kleed van andersheid te dra? Josef kon het vat, en hy het nooit kompromie aangegaan. Ek wil jou vandag sommer net uitdaag, en vir jou sê, as jy anders is, en jy is anders, want jy is 'n kind van die Here, ons praat anders, ons dink anders, ons vertrou anders, ons hoop anders, ons beplan anders, ons doelwit op aarde is anders, ons eindbestemming is anders, ons siening van geloof is anders, so kan ek aangaan, ons siening van God is anders, ons siening van die natuur is anders, ons siening van waardes en normes is anders, ons siening van om God te gehoorsaam lyk anders, en so kan ek aanhou en aanhou en aanhou, en dan kan ek kom by jou as persoon, en sommer net sê, God jou aan mekaar gesit het, ek dink aan Lynette Beer, wat gesê het, ons verskillende persoonlikhede, of jy is rooi, of jy is blauw, of jy is groen, of jy is geel, of jy is een mengsel van dit, maar ons is anders aan mekaar geweef, in die skoot van ons moeders. Sal jy dit waag, om jou andersheid te lewe? Dit is die groot uitdaging vandag, vir my en vir jou. En as jy hierdie woord hoor, dan wil ek jou vandag uitdaag om dit juist te doen. Josef was bereid en Josef het kans gesien om sy andersheid te leef en Josef het kans gesien om sy drome bekend te maak, al was het nie dit wat sy broers graag wou gehoor het nie. Kom, ek bid vandag vir jou. Vader, baie dankie dat jy ons uniek gemaak het. Ek bid sommer vandag dat jy elke tiener sal help en bystaan, dat hy of sy nie onnodige kompromie sal aangaan om net in te wees by die groep nie, soos wat Josef nie bereid was om te doen met sy broers nie. Ek wil bid dat jy vandag werklik jouself sal ontdek, en dat jy sal weet wie jy is, en dat jy die mens wie jy is sal lewe, en dat jy die waagmoed sal hê om dit te lewe. En ek bid vandag vir jou dat jy die waagmoed sal hê om as 'n kind van die Here dit wat jy bely in hierdie wêreld te gaan uitleef. Sterkte vir jou reis, ek bid dit vir jou toe in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Mag jy geseend wees in hierdie week, mag jy God se genade en sy liefde en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees in jou lewe ervaar, soos wat jy ook jou kleed van andersheid dra. Amen.